In hierdie week's episode van Willebees Avonture, los ons 6 mense in die bos en ons kyk of hulle lewendig aan die kant uitkom. Ons maar 'n rowwe slaap gewees. Hierdie goeders het gehelp vir hitte, maar glad nie gehelp vir gemaak nie. Pieter van Boswa Survival gaan daarom ons deelnemers die nodige vaardighede gee om die paar dae wat ons hulle daar los te oorleef. Dit gaan regtig 'n ongelooflike experience wees vir die naweek. Kom word saam met ons honger hierdie week.